Christian de Beer van Legends Pro Angling. Ik heb bietjie besluit om te kom visvang hier bij Biermans. En ik heb gevraagd dat Barend van Legacy Series samen met ons kom een beetje van zijn nieuwe producten voor ons kom wijs. Echt bye, dankie Christian. En van die winkelse kant af wil ik zeggen dankie. Dag en so ook vir elke ander winkel in die land waar die Legacy reeks verkoop. Ek wil vir julle sê dankie, maar Christian, ek sien uit, ons kan sien hier, seisoen is besig definitief om te draai. Absoluut. Met hierdie missies wat so vroeg oggend lê. Ek sê vir hulle, jy's vir Matthew, ons kameraman in die bakkie, die mis is gewoonlik nie kompeterende hengelaarse vriendje, want die gaan blind gooi, jy weet nie wat sy richting jy gaan gooi nie. Ja. Maar daar is maniere om dit. Maar ons is vandag hier by Bierman. Ek het 'n nuwe produk wat ek in die mark gaan insit. Ek glo al die winkels sal dit van begin Maart af hê. Wil ons om hier gryp net so vinnig oor om praat, dit is Real Maggots. Nou, dit is een maggot wat ek reg gekry het om te preserveer, Christian, en dit is definitief een aas wat veelzijdig is, wat alle species vang, maar wat definitief hierdie land met de storm gevat het, en ek sal sê die laatste twee maanden se resultate praat van selfs hoe die mense met maggots gevang het, maar die groot probleem was, hierdie ding het nooit een raaklewe gehad nie, ja. En nou het hy een raaklewe, maar ons gaan vir julle deur die dag wys, ek het so rukkie terug paar Pramanias vang, baie goed gedoen met dit. In hierdie video, Christian, gaan ons weet, ek is baie lief om groter visse te gaan vang in die rivier en goed, maar baie mense het ons gevra om met 'n kompeterende video vir hulle doen, en dis hoekom ek vandag Biermans toe gekom het saam met Christian, om meer vir julle te vertel hoe om maddies te hengel, hoe om spoed te hengel, en dan op die einde van die dag 'n groot vis na die skaal toe te vat. Maar ek sien uit, Christian. Ja, nee, kyk Barend, ek wil vir jou sê, ek sien baie uit, want ek is nie 'n ou wat lief is vir maggots nie, maar ek gaan dit nou vandag probeer saam met Barend, en ek sien baie uit. Ek dink, as hierdie mis net so bietjie lig, dan gaan dit 'n lieflike dag hier by die dam wees. Maar Christian, sterkte. Baie dankie, Barend. En hierdie opening gedoen, gaan ek gaan my voer aanmaak. Julle sal ook nou sien op my kas, ek het met 2 8-voet stokkie aangekom, want ek gaan bietjie meer tempo hengel vandag, en Biermans is wel bekend vir sy groot maddies. Nou, dit is baie belangrik, vooral op jou eerste batch voer wat jy aanmaak, om 'n type van 'n grit in te sit. Nou, ek gaan vandag met Game Time vang. Dit is die kaasreek grit. Ons noem het die Feeding Frenzies, is in al die winkels vir julle reeds beskikbaar. Nou, ek gaan nou my sak boulyn vat. Nou gaan ek 'n halwe emmertjie in my drommetjie gooi, en dan gaan ek die Game Time Feeding Frenzy bysit, want dit is baie, baie belangrik om die Feeding Frenzy met jou eerste batch in te sit, want hoe meer jy gaan hengel, gewone popcorn gaan wegskuif op die bode, maar die Feeding Frenzy gaan achterbly, en dit gaan net eenvoudig die visse baie langer op jou kol hou. Dit is nie nodig om het elke keer by te sit nie, maar definitief met jou eerste batch voer wat jy aanmaak, moet jy Feeding Frenzy insit om die visse langer op jou kol te hou. Ek gaan ook my eerste batch voer aanmaak. En dit is baie, baie belangrik as jy kompeterend hengel, om met 'n tweede bak, so ek het nou 'n bak water en ek het 'n bak voer, maar hier in my bakkie het ek my spaar emmertjie, want deur die dag as jy sien jou voer raak, hierso by jou 5, jy het net 5 bolletjies in jou emmer oor, wil jy dadelijk bakkie toe gaan en 'n tweede batch vir jouself gaan aanmaak. Laat die proses van wanneer jy jou eerste batch voer klaar is, dat jy net achter te loop jou tweede bak vat en dadelijk aan jou hengel. Dat jy help nie jou hardloop uitvoer uit terwyl jy hengel uit nie, of terwyl jy hengel nie, want die groot probleem is die visse gaan van jou kol af skuif. So, soos julle kan sien, hierso lê my Feeding Frenzy nou bo. Nou al wat ek nou gaan doen is, ek gaan hom reg deur al my voer meng. Laat ek weet met elke bolletjie wat ek aansit, waar daar Feeding Frenzy in my voerbolletjie gaan wees. Nou, omdat ek baie lief is om maddies te hengel in die oggende met bietjie sagter voer, gaan ek my voer sag aanmaak, en soos die loop van die dag sal ek julle wys, gaan ek met al hoe harder balle begin hengel, want as die vis eers daar is, moet julle net geïnteresseerd ter die hele tyd, en dan begin ek met al hoe harder balletjies hengel, dat die vis in my hoek bites vat. Maar vir die begin, moet ek met sagte voer hengel, met springs, net om my visse te aktiveer om voor my te byt. Ek het ook glad nie 'n resept nie, ek gooi altyd net water by. Dan meng ek hom net eenvoudig met my hand baie goed. Nou, ek is baie lief daarvoor as julle hier kan sien, as ek kom druk met die water nog uitloop. Want ons begin gewoonlik so 6 uur ons goed by ons stands opslaan, en dan 7 uur gaan die hoeter eers afgaan. So hierdie gaan ek nou laat staan vir daai 30-40 minute voordat ek begin hengel, en teen die tyd wanneer ek hengel is hy presies reg om aan my voerbol te sit.
as 'n mens kompeterend hengel en self sosiaal, is hierdie wat ek nou gaan doen seker die mees belangrikste ding wat jy ooit kan doen. En dit is om distance sticks te gebruik om jou lyne mee uit te meet. En ek gaan met 'n vaste plan vandag hierso hengel. So ek gaan my een stok uitloop op 45 meter en my ander een op 50 meter en dan gaan daai twee kolle hengel. Maar as jy dit nie presies uitmeet nie, hoe gaan jy weet waar jy hengel? En boonbehalwe dit, sê nou jy hengel nou wat die dam vol is en jy breek af en jy het nie geweet op watse afstand jy gehengel het nie, gaan jy nie weer op dieselfde kol kan hengel nie. So kardinaal, kry vir jou distance penne en meet jou lyne uit. Nou hierdie nylon tou van my tussen my twee penne is presies 5 meter. So ek weet een totale rap rondom is 10 meter. So ek kan hom nou tel. Ek gaan hierdie stok gou vir julle inhaak op 45 meter. En dan, soos julle weet, hier op die staalklippie, maar ek sal dit nou vir julle wys, haak ek myne twee keer om seker te maak, ek gooi hom in die klip en hy haak nie uit nie. Maar kom, ek loop hom net gou uit tot op 45 meter. So ek weet, hierdie is 10. Is 20. Is 30. 40 en dan bring ek hom net die 5 meter weer verby met my visstok se punt tot by my pen, dan weet ek hy's presies op 45 meter tot op die punt van my stok en dan gaan ek julle net gou wys hierso waar ek hom inhak. So ek wil julle nou wys, ek het hom tot op 45 meter tot op die punt van my stok. Nou wat ek met my lei doen, ek vat hom vir links verby, dan draai ek hom een keer om die staalklippie. Net gou daarvan en dan draai ek hom vir 'n tweede keer om die staalknippie. Dan weet jy, daai ouetjie gaan nie uithaak nie. En dit is so belangrik om die regte kant te haak, dat hy nie uithaak nie. En al wat ek dan doen is, as ek my lyn weer terugkatrol van my distance penne af, dan hou ek my lyn styf met my hand, dat ek weet, die lyn gaan nie, kan ek sê, met slack op my katrolletjie op nie, en dan weet ek my eerste gooi, sal ek nie 'n band gooi nie, maar gaan jy al gou wys. So al wat ek doen is, ek kom staan letterlik in die middel van my twee distance penne, tel my visstok op, en ek begin hom net afrol. Ek beweeg net my visstok se punt na die kant waar die lyn moet afkom. Maar baie belangrik, hou hom so styf as moontlik vas. Tot jy by jou leader kom. En dan weet jy, as jy hierdie stok gooi, hy's op 45 meter, sou jy 'n lyn afgooi of breek, kom jy dadelik weer terug hiernatoe met 'n ander spoel, die loop hom weer uit tot op 45 meter en hy is definitief weer op dieselfde kol waar die vis nog die hele dag gebyt het. Okay. Let's try this maggots. Going to use on my millie ball game time. That's it. Gaan julle gou wys, hierso is my 45 meter stok, hierdie is my 50 meter stok. Ek gaan altyd met maggots hengel, maar op my 45 meter stok gaan ek begin met 'n short bottom. Nou my short bottom se skaglyntjie is 20 cm, my hoeklyn is 8 cm. Op my 50 meter stok gaan ek my gewone rietvleisstrop hengel met 'n skaglyntjie van 30 cm, hoeklyne van 12 cm, maar op my rietvlei is dit my gewone karpstrop met my nommer 2 hoeke. So ek gaan net eers kyk wat se grootte marries byt vanoggend en dan sal ek my stroppe aanpas. Gewoonlik as die marries bietjie moeiliker is, werk die short bottom beter en as hulle regtig aggressief begin byt, verkies ek dit om met 'n nommer 2 hoekie te doen want my hoeksette is net baie beter. Julle sal ook sien op my rietvlei, gewoonlik sit ek 'n 1.5 op, net om my beter hoekset te kry. Ek is nie iemand wat regtig met ligte gewigte hengel nie. Ek glo nie regtig daaraan nie en dis hoekom ek nog steeds op 'n naby afstand met 'n 1.5 hengel. Nou wat ek met my reel maggots doen, ek gaan nou net die seeltjie afhaal. Julle sal ruik uit so redelike alkoholbasis. So, maar wat ek heel eerste gaan doen is, ek vat my eerste botteltjie en ek gooi al my water uit. So dan gaan ek nie sukkel hierdie dag om dit gevat te kry nie. Jy sien hy spierwit. Hy's lekker lank uitgerek en dan gaan ek hom op my kas sit. Ek gaan julle ook deur die loop van die dag verduidelik vir al as hierdie visse nou regtig aan die byt kom. Dis baie belangrik om jou spaarstroppies vooruit te laai.
Maar soos julle hier ook kan sien, sommer vir julle wys hoe mooi sit daai game time feeding frenzy hier so in my voer. En nou my maggots haak ek aan die bokant. So ek gaan 1 2 3 van hulle onder aan sit. En 3 van hulle bo. Op my rietvlek kantjie, omdat die hoek bietjie groter is, sal ek sommer partykeer 4 van hulle aan sit. Julle sal sien hierdie maggots is lekker groot omdat hulle gepreserveer is. En so gaan jou hoek buite aan die onderkant lyk. Dis 'n 99% proteïene asie en ek weet sommer die visse gaan hulle lekker eet. Nou vir Valdam self en eintlik enige dam wat Marie sê het, is ek ontsettend lief vir game time. Kyk, en Marie is verlief op die goed. So ek is ook nie bang nie. In die oggend sal ek 'n lekker vet streepie van hom daar oor sit. Baie mense sê hulle ry nie eens met hom in hulle karre rond nie, maar dit is definitief iets wat jy moet in jou arsenaal hê as jy wil Marie hengel. Nou en omdat ons ook weet hierdie tyd van jaar geelvis byt ontsettend, gaan ek nie dadelik met iets begin wat fluoresien in het nie. So saam met daai game time gaan ek equalizer gebruik wat 'n super strawberry is. 'n baie soet reuk saam met hierdie ontsettende kaasreuk van game time. Gaan hom met bo oor gooi. En dan is hy reg vir daai maddies. Ek glo ook ons gaan lekker karpies deur die dag vang. Maar dit gaan vandag oor kompeterende hengel, visse wat tel, visse wat op die einde van die dag vir jou punte in jou sak gaan sit. Nou ek wil julle gou 'n belangrike ding wys wat baie mense doen, veral in 'n dag soos vandag as ons hier by die dam kom en iets mis. So ek het nie 'n teiken voor my waantoe ek gaan gooi nie. So dit help nie net om blindelings te gooi nie, want op die einde van die dag as hierdie mis eers 10 uur lig, het ek al daai tyd gemors as ek dit nie akkuraat gedoen het nie. Nou wat ek gewoonlik doen, veral in hierdie mistige omstandighede, ek gebruik dan my mikpenne vir 'n merker. Ek is nie iemand wat aan die kant van my stok of van my kas gaan staan en gooi nie. Ek gaan reg agter my stand staan en gooi en presies in die rigting wat my mik lê, bo rom gooi. Dan weet ek elke keer as ek in daai posisie staan en ek gooi bo my mik, gaan my ding 99% van die kere in dieselfde rigting val. So al wat ek doen is ek staan in lyn met my stand. Sit hom saggies neer en ek weet ek kan dadelik net my stok neersit en hy's op sy plek. Nee, loer ek nog my polisman op. Sit in die begin ook maar polisman op, maar later die dag as hierdie visse regtig begin aggressief byt, dan is dit vir my belangrik om my bolle reg te kry as om polismanne op te sit. En dis hoekom ek met G-lyn hengel, want op daai oomblik kan ek die buite sien op die G-lyn en sit ek nie eens meer 'n polisman aan nie. Ek kry eerder vat eerder daai tyd, kry my bolle reg en dan teen die tyd dat ek my bolletjie reg het, weet ek hy vis is aan, maar dit sal ons vir alles die dag wys. OK, hier is my rietvleisstroppie. Gaan hom bietjie meer aansit. Jy kan ook altyd as jy die karpies teiken 'n floutie vooraan sit. Ek sal dit later deur die dag doen. Maar ek wil regtig vanoggend net eers kyk want my target spesie is maar muddy. Gaan my onderste hoekie 3 van daai maggots aansit. En dan my boonste hoek gaan ek sommer 4 aansit net vir 'n groter hoekasie. Wat lekker is van hierdie gepreserveerde maggots, hy haak ontsettend vinnig. Of wat ek met hierdie oukie gaan doen, ek gaan hom nog steeds soos wat ek julle altyd sê terugdraai en ek gaan my steeltjie indruk. Dan weet ek daai maggots lê pragtig binne in my bol en hy's reg vir 'n vis om te eet. So wat ek saam met hierdie stok gaan sit is nog steeds game time. My lekker streepie van hom opsit. Game time aktiveer ook definitief Maries in die oggende. En saam met hom gaan ek Excalibur opsit wat 'n baie sterk rooi mask is. Nou, Maries is ook lief vir daai maskie reuk. Sien, hy is sommer so pragtig gekleur. En hom so lekker invryf. En dan se dam toe. Ek het ook gevind, veral in Valdam, dat jy baie meer Maries vang
as die game time gebruik as geelvisse. So weer eens, ek kan glad nie sien waantoe ek gooi nie, gaan precies achter my mikke staan en in die richting van my mikpenne gooi. Daar neersit, hy sla reg. Nou moet die vis net byt. So, hier is die stokkie wat ek op 45 meter gooi. Ek het hom so 3 keer op 10 minute geruil en hierdie het binnen minute gebyt. So, wat ek wil ook wys wat ek doen as 'n kompeterend hengel. Ek loop nie, ek jaag nie my vis rond nie. So, ek het hierdie vis nou aangeslaan en ek gaan net reguit na my hooking station te loop. Gaan jylle sommer nou hier so wys, hierdie vis is regtig baie vinnig om te eet. Daar ander stok van my staan regtig, hy is besig om amper my stok van die stand af te trek. Maar die belangrikste vis is die een wat jy aan die lyn het. So maak jy seker die een wat jy aan die lyn het, land jy, sit hom in jou net en dan gaan beheer jy jou tweede stok. Wat ek vanoggend gesê het, hier is nou 'n babertjie, maar enige spesie wat in kompeterende hengel tel is welkom. Baie belangrik van tempo hengel is ek het nou daai vis gevang, maar ander stok het reeds gebyt, maar kap hom nie. Ek vat my tweede stok, ek sit nie eers my stok neer, ek hou hom in my hand, want ek gebruik 'n quick link. Sit net weer so 'n bietjie van hierdie game time bo op. Gooi hom eers terug op my kol en dan gaan ek my tweede stok vang. My tweede stok se een riek is ook klaar reg. So ek kan net daai in optel en omvang. Ek gooi eerder hierdie oukie gou terug. En dan kom ek oor na my tweede stok toe. En slaan hom aan. Land hierdie vis. Baie keer gaan daai stok alweer gebyt het. Maar gaan eerder my tyd vat om hierdie ene weer uit te haal. Om terug te gooi op die kolletjie. En dan my poliesman op te sit. So kom ons kry gou hierdie een. En wat ek nou gesê het. Ek hardloop nooit agter die vis rond nie, want dan verloor jy te veel tyd. Ek doen dit ook met my baie ligte setup. Ek vang met my 2 8-voet stokkies met my 4000 katrolletjies. En dan gaan ek julle wys, ek gaan hierdie een skep, ek gaan nie ver inloop nie, afwak en weer ingooi. Mooi fully scaled mirror. Het is altijd belangrijk, doen wat jy doen, een keer reg. Sit hom in. Baie belangrik in kompeterende hengel is elke sekonde wat jy moet spaar deur die dag, want dit gaan op die einde van die dag vir jou meer vis gee. So ek sit altyd my stroppe klaar weer reg, hierdie visse byt nou so op 'n 15 minute tempo. Baie belangrik. Jy hou net gou weer altyd my stop losie, want tyd gaan partykeer so vanaf verby, laat jy nie fokus op tyd nie. En wat gaan gebeur is, as hierdie stok vir my langer as 15 minute lê, weet ek moet hom uittrek en hom weer gooi, my hoekasies lê dalk net nie op die regte plek nie. Ek is ook baie lief daarvoor, as die vis regtig begin vinnig byt, gooi ek nie my poliesman ver van my stok se punt af nie, ek los hulle sommer naby, laat ek enige byt dadelik kan sien. En wat ek dan doen is, ek kom dadelik terug na my kas toe en ek begin alles weer van voor af. Want jy kan nie wag tot die vis byt om weer 'n bol te laai, jy moet dadelik in daai paar minute wat jy het voor die volgende vis byt, dadelik weer vir jou 'n paar bolletjies reg kry, net om weer uit te kom, te haak en te gooi. En dit is ook baie belangrik, time jou sommer self hoe vinnig jy dit kan doen, want as hierdie visse regtig begin vinnig byt, het vat dit jou langer om 'n bolletjie te laai, as om fisiese byt te kry. So, dis iets wat julle allemaal kan oefen by die huis, om nog steeds 'n baie mooi bolletjie egalig of rond aan te sit, teen 'n baie vinnige tyd. En ek gooi sommer so 'n paar maggots in my hand.
Soos julle kan sien, hierdie was letterlik sekondes gewees tot hierdie volgende een byt. Hierdie voel so bietjie na 'n groter vis. En as hy net hierso vir julle kan bys hier op my stophorlosie. So die tyd wat ek nou gevat het, daai 2 minute wat ek gevat het om net weer 'n bol te laai, is eintlik baie belangrik, want as jy dit nie gedoen het nie, het hierdie vis gebyt en ek het nie 'n bolletjie reg gehad om weer te gooi nie. Die tempo hengel gaan ook baie keer oor jou ligte setup. En ek sien vanoggend is regtig baie mooi karpies wat byt. So die Marie sal definitief een of ander tyd hierdie dag inkom. Maar die belangrikste is, vat jou tyd met die vis wat jy in die lyn het. Want as jy hierdie vis gaan verloor om te hardloop om jou tweede stok te kap, is daar groot moontlikheid dat jy op die einde van die dag al twee gaan verloor en dan help dit niks nie. So konsentreer eerder net op die vis wat jy in die lyn het. Ek wil sommer met julle praat oor nog 'n belangrike ding wat ek doen as ek tempo hengel. So in die oggend sal ek begin met 'n spring met groot balle, sagte voer. Sodra ek sien ek begin daai vis regtig minute uit mekaar uitvang, begin ek my voer al hoe harder maak tot ek kom op 'n punt het wat hy kliphard het. Kliphard is, want die oomblik as jy jou voer kliphard maak, dan moet die vis dadelik gaan vir jou hoek asies en dan vang jy hulle vinniger. So ek sal partykeer 5 keer in 'n rye bolletjie uittrek. Maar die oomblik as ek sien my byttempo val, gaan ek dadelik weer terug en ek gooi weer 3 of 4 keer in 'n ry sagte balle. En dan aktiveer ek hy vis dadelik weer om te byt. So mens moet net regtig kop hou met dit en deur daai stelsel te doen, gaan jy nooit te veel voer vir jou hê nie, maar jy gaan nog steeds baie vis gevang kry. So kry net daai kan ek sê die kombinasie reg tussen sagte voer en harde voer reg deur die dag en dan gaan jy hy vis konstant weet aan die rol hou. Vir julle wys, daai wat ek nou gedoen het is baie belangrik. Ek gooi hom so in my klip, as ek hom gooi, kom ek verstel dit so, raak ek my stok terug. Die oomblik as hy my klip tref, dan laat ek hy my stok vorentoe trek. En soos julle hier kan sien op my spoeletjie daar waar ek hom nou gegooi het, is hy fisies op die klip. So ek hoef hom glad nie te katron nie, hy is 100% net daar waar hy geland het. Baie mense gooi hom te kort op te hard en dan moet hulle nog lyn op en dan is hy nie regtig op jou kol.
Ok, mense, eerste muddy vir die ochend. Die karpe is wild, die babertjies hardloop. Die maggots werk regtig lekker hier by Biermans. Soos julle kan sien, is nou so uur en 'n half hier by Biermans aan die gang, hierdie vis byt regtig verskriklik goed. Ek het nou daai eerste batch voer van my vanoggend, ek weet dit nou so 3 of 4 gooie nog oor. So nou weet ek Jaap nie, ek ran uit voer uit terwyl ek tempo hengel. So ek gaan gou, alhoewel hierdie visse nog besig is om te byt, ek het klaar 2 stroppe hier reg wat gelaai is, maar gaan agter toe na my bakkie toe, gou weer voer in my emmer gooi en dit aanmaak. So as ek hierdie 4 gooie klaar gegooi het, denk die visie net gesit dat ek dadelik weer voer het om mee te hengel. En die laatste ding wat jy wil hê, is die oomblik as jy uitvoer uit hardloop. En soos julle hier kan sien, hier voor my byt hierdie stok al klaar weer, maar gaan regtig net my tyd vat om hierdie ouetjie hier agter neer te sit. Laat ek weer te begin vis vang. En as ek weer aan die gang. Sien jy byt hierdie tweede een van my ook stokstyf, so ek gaan hom net so straik gee dat hy die hoek sit. En dan gaan ek aan met hierdie een. Julle kan sien, maggots, hier is weer een babertjie, ons vang regtig hierdie species die mekaar. Baie incompeterende hengel, is dit baie belangrik. Julle kan sien, die stok van my staan stokstyf daar. Maar is baie belangrik, ek gaan hierdie vis eers in die net sit. En dan gaan ek terug en dan gaan ek hierdie enetjie gauw eers weer gooi. Want is baie, baie belangrik om die hele tyd die stok in die water te hou. En dan gaan ek eers aandag gee aan die ene. En wat baie keer lekker is, as jy op plek hengel waar jy nie haak nie, en hengel met 2 hoeke in die bag bietjie langer, vang jy baie keer 'n double aan. En dit help definitief op 'n dag om bietjie meer vis in die net te kry. So bietjie geduld. Gewoonlik, ek sal sê 7-10 keer sal hy vis het as hy styf gebyt het. So gooi maak jy seker, gooi jou ander stokkie in. En dan weet jy, gaan bietjie meer vis op die einde van die dag in die net hê. Daar aan die agterkant is Christiana weer aan hierdie maggot, loop nou regtig baie vinnig. Kry skaars tyd om 'n bolletjie vooruit te drink. Ja, en game time. Vandag is die karpe ook lief vir game time. Ek gooi so af en toe dan wissel ek game time af met Delta Force wat 'n lekker strawberry molassa basis is, of ek sê daar equalizer op wat 'n lekker super strawberry is. Jy moet regtig hierdie visies net heeltyd geïnteresseerd hou. Gooi elke keer daai kolletjie mooi raak. Jy is definitief verseker om in val dan 'n klomp vis te vang. Sê, ek begin die maries ook nou byt. Ek het regtig nou al 'n mengelmoes gevang van visse op hierdie maggots en op die oomblik vang ek eers mee met poelies manie, want gooi vir gooi vir gooi is daar 'n vis aan. Soos hulle gesê het, 99% proteïene, en soos ek hier kan in die agterkant sien, begin hierdie stok vir my weer byt. So ek wil hom net 'n kap gee sonder 'n poelies manne, kry daai real maggots. Het is altyd baie belangrik om kompeterende hengel. Hierdie visse byt regtig vandag by Biermans weer baie goed. Tans hengel ek sonder poelies manne, so ek probeer maar net my fokus hou op my lyne. En baie keer sal jy sien soos hierdie ene, ek het hom nou net gegooi letterlik sekondes. En dan ek hengel hom sonder 'n poelies man, soos ek sê, ek hou net my lyne, my punt van my stokdop. En jy sal sommer dadelik sien, hy trek jou visstok reguit.
want jy verloor te veel tyd om nog voor en toe te loop om 'n polisman op te sit. Maar dit bly baie belangrik, kry jou bolle. Jo, dit trek lekker. Dit is baie belangrik, kry jou bolle hier agter klaar reg, soos as jy die visie geland het, jy dadelik weer kan ingooi. En wat ook altyd baie belangrik is, terwyl jy so tempo hengel, jy sal baie keer deur die dag sien, het lyk so asof hy visse wil ophou byt so vir 'n halfuur of na 'n uur toe. Nou wat ek dan doen is, ek hengel dan net weer met baie groter bolle, en ek gooi so 3-4 sagte bolle weer terug op my voerkol, en jy sal sien, baie keer binnen 15 minute, dan sy visse dadelijk weer daar en actief om te eet. En soos ek genoem het, die oomblik as ek sien, hulle begin baie vannacht weer byt, dan gaan ek weer terug na harde balie. Die visse is nou lekker aan die byt, so ek het altyd my strop klaar reg. Ek gaan julle net gou wys, ek sit nou lekker baie delta vos op, wat daai strop hierdie mulassa is. Ek gaan hierdie stok vat om ingooi, my timertjie druk en vir julle vinnig wys hoe vinnig byt hierdie visse. Baie belangrik, kry daai merkie waarna jy wil gooi in die oorkant. Gooi hom mooi in die klip in. Dit is ook baie belangrik om ons so sag as moontlik neer te sit. En dan gaan ek hom net begin druk. En dit is fisies binnen 16 sekondes. Al byt my ander stok. Ok, maar daai is al afgekom. Nou eindelijk sonder polisman, maar nou gou 'n polismankie opsit om vir julle te wys. Visse is lekker aan die gang, ek vang nou met delta vos wat 'n lekker sterk strawberry mulassa is. Kyk, op die oomblik is geelvisse maar 'n probleem aan Valdam, so ek bly so 'n bietjie weg van die flora sien met die oewers wat baie geelvis het. Nou julle, ons gaan hierdie enetjie ingooi. Is dit belangrik om op 'n kol te hengel? Mens kan net nie te veel op 'n dag sê nie. Want hoe meer akkuraat jy hengel, hoe meer vis gaan jy op die einde van die dag val vir afvang, waar al in kompetisie. Probeer om so sag as moontlik neersit, dan gaan ek kom hier so start. Hierdie was precies 2 minute 30 sekondes, die ander was bietjie vinniger geweest. Maar daai 2 minute 30 gee jou net genoeg tyd dan om alles weer reg te maak in die agterkant. Hierdie net 2 minute gelê. Dis 'n pragtige biermans maddie. Hulle is regtig nou aan die byt. Weet, as jy regtig elke 2-3 minute vis in die net kan sit, gaan jy regtig op die einde van die dag 'n groot net vang. Maar dit is baie belangrik, dit wat jy agter doen, so vinnig as moontlik, so akkuraat as moontlik. En kan jy hierdie maddies regtig op 'n tempo vang. Vanoggend het ons regtig ingeklim onder die karpies. Dit vat gewoonlik 'n tydjie vir die maddies om aan die gang te kom, maar hulle is definitief nou besig om in te kom. En dis almal hierdie groot maddies, weet, hierdie is seker daai 700 gram maddies, en daai goedjies op die einde van die dag maak 'n sak vol. Ek wil julle hierso wys, gaan dit nou vir die derde keer gou doen. 3 maggots onder van die real maggots, 4 maggots bo. Ek vang nou met 'n nommer 2 daaitsie. Hierso is die real maggots, ek het myne nou al klaar gevang vir oggend. Nou al wat ek doen is, ek hou nie daarvan as my hoeke koek in die lig nie, so ek sal baie keer
sommer net my boonsteen so terug in die bol druk. Strawberry Melassa Delta Force boer. Maries is baie lief daarvoor in karpies. Dan kyk ons, die eerste een was letterlijk, denk ek, 15 sekondes. Die tweede een het so 2 minute gelê. Kom ons doen 'n toets op die derde een. Hierin was precies 1 minuut en 30 secondes. Kijk, wil julle gauw wys die belangrikheid van hoe om in 'n klip in te gooi. Want baie keer as jy hom te hard gooi, dan spring hy terug, en as jy hom te sag gooi, dan tref jy die klip te kort. So dit is baie belangrik, as jy hom klaar gegooi het, hoef jy nie 'n sentimeter aan hom te trek nie. Nou die enigste manier hoe jy dit gaan doen is, jy moet jou stok terugtrek en jy moet hom gooi, en dan moet jy jou stok fisies terugbring en laat die gewig van die voerbol, as hy die klip tref, jou arm vorentoe vat. So ons noem dat jy moet 'n baie sagte arm hê. So ek gaan dit gou vir julle wys, want dit is so baie belangrik om daai ding elke keer, kan ek sê, in 'n meter spasie te gooi. Maar dit is regtig 'n sagte arm. Baie lekker om oor die kop te gooi as jy naby hengel, want gaan jy baie akkuraat gooi. So gaan hom gooi, bring ek hom terug. En my stok trek net eenvoudig al die, kan ek sê, slack tussen my en my voerbol uit. En soos jy hier kan sien, sit ek nou met 'n stywe lyn en ek hoef nie 'n sentimeter te kontrol nie. Al wat ek doen is, ek klip hom oor en ek sit hom op my stand en ek kan my polisman aan. Nou net na 11, hierdie vis het nog regtig nie opgehou byt nie. Die geelvisies was vanoggend so 'n bietjie lastig, maar ek raai kol net bly werk en nou begin ek regtig in die maries inklim in die karpies. Hier's nog 'n pragtige marie op my kort bottom terwyl ek hom skep. Hy's baie takkies, so maar ek wil julle hierso wys. Net rustig. Hy net nou afgeval, maar ek wil julle wys die hoekie met die maggots kom nog net so uit soos wat ek hom gegooi het. So elke keer sit ek net weer 3 maggots, sit hom terug. Ja, en weet julle, as is regtig geseend, die inval daar mys nou net so oor die 100% vol, maar hierdie visse byt nog aanhoudend en hulle byt goed. So ons is dankbaar. Ek dink ons gaan 'n baie lekker maart april hê vir almal wat weet Valdam toe gaan kom. Oewers is lekker, visse byt. Ons kry hierdie ouetjie in die net, gooi in, kyk hoeveel van hierdie ouetjies kan ons vang. Vir die mense wys as ek kimaries vang, ek sit my hande so reg rondom die agterste vinnetjies. Dit maak dat ek hom baie beter kan beheer. In die net in. Gaan julle nou gou weer wys hoe ek hierdie short bottom laai met die maggots. Maar game time saam met Delta Force maak definitief vir my 'n verskil tussen die karp en die maries. En dan weer eens, soos ek gesê het, hou net aan om my kolletjie te werk. Een of ander tyd gaan daar net maries en karpies voor jou inkom. Baie mense word mismoedig as die geelvisse hulle pla, maar as jy deur hulle werk, manie het veral 'n neiging om geelletjies uit te druk. So bly net daai dingetjie hengel. Een of ander tyd gaan daai maries voor jou inkom en jy gaan 'n sak vol vang. Hulle sal sien hierso op my bolletjie, hy kom nog so half uit. So ek het nou my voer baie hard begin maak omdat die maries voor my ingekom het. So ek gee hulle nie regtig geleentheid om my voerbol te eet nie. Ek wil graag julle moet my hoek asie optel. Hierdie short bottom vis werk baie goed vir maddies. Ek het nou al my eerste reel maggot leeg gevang. Ek is nou al op my tweede houertjie. Soos ek vanoggend gesê het, ek gooi daai water af. Maar dan vat ek hulle net baie makliker. Dan maak hom reg op die pyntjie deur. Ek het ook nydag iets wat jy in gedagte kan hou toe ek Elite gevang het. Het ek klomp maries gevang. En in die middag het ek sommer, terwyl ek die game time op my bol sit, my vinger gevat, net so deur hom getrek en op die maggots gesmeer. En toe het ek baie van die maries in die middag gevang.
Maar weet julle, soos ek nou gesê het, ons is regtig gespoorvoorreg nog om in hierdie dam te kan hengel. Is baie dankbaar dat hy nou weer vol water is. Al wat ek ook sal sê, sit bietjie dikker lyn op. Ek hengel met my kortstokke met 7 of 10 pond en as ek nou regtig die dag gaan haak, het ek altyd maar 'n paar spoeletjie of 12 of 15 pond wat op 'n spoel is wat ek mee hengel. Hierdie ene weer eens game time booor. En dan gaan ek sommer die oukie vat. En dan maak het net so'n bietjie dip in hom. En om terug sit vir nog ene. Dis wat ek nou gesê het, weet julle moet regtig nie mismoedig raak nie, bly daai kolletjie konstant hengel. Baie mense in kompeterende hengel het partykeer die neiging om van hulle kolle af te skuif en dan vorentoe agtertoe te begin hengel. En die tyd wanneer die marries regtig op die kol kom of die karpies kom op jou kol, is jy nou al op 1000 ander plekke gevoer. So stick to your guns, bly daai selfe plek oor en oor en oor hengel. Een of ander tyd gaan hy voor jou inkom en jy gaan die vrugte daarvan pluk. As dit nou regtig 'n moeilike dag is, dan kan jy altyd een stok skuif, maar jy moet ten minste een stok as 'n banker gebruik en die hele dag op dieselfde afstand hengel. Dit was terwyl ek na daai stok, ek het hom eers reg gemaak, alles reg gekry, ingegooi en dan kap ek my tweede stok. Hierdie een was nou al vir 'n rukkie aangewees, maar ek weet hy gaan nie sommer afkom nie. So ek vat eerder die tyd en kry daai stokkie weer in die water sodat daar ten minste daai reuk van game time daar is en die bietjie voer wat afkom daar in die water is. Die 45 meter stokkie van my bly ek ook met die maggots hengel. Hierdie maggots op hom sit ek Delta Force, maar terwyl ek hierdie stok reg maak om hom weer terug te gooi, wil ek met julle bietjie praat oor die belangrikheid van stokholoses. Baie mense besef nie die waarde van 'n stokholosie nie. Nou vandag as die visse so byt, sal ek altyd daai eerste 2 ure met 'n stokholosie hengel. Julle weet so mooi lekker asie. So wat gebeur is as die visse byt op 'n tempo van tussen 10 en 15 minute en ek dink ek het dit vanoggend genoem, maar ek wil dit net weer noem. En jy sien jou stokholosie hardloop na 17 minute toe, dan weet jy daai ding lê te lank. So kry eerder jou bol reg, trek hy stok uit en gooi hom weer, want baie keer as jy hom teruggooi, kry jy binne minute weer 'n byt. As wat jy daai ding vir 'n halfuur gaan los en jy kry nie 'n byt nie. Delta Force is 'n baie sterk molassa met raspberry en strawberry in en Maries is ontsettend lief daarvoor, asook die karpe. Kry hom in, vang nog een. Ja, hier is nou nog 'n pragtige karp. Het was rarig nou al bevoorreg om 'n klomp vis te vang. En dit val dan nou net nie opgeen. Dan gaan gou hierdie ouetjie in die net sit en dan gaan ek kyk nog 'n paar kan vang. Dit is baie keer belangrik, ek het nou al 'n paar keer afgebreek hier. So al wat ek gedoen het op my reed vleis is ek altyd sê ek vang met 'n 1.5, maar ek het my boonste hoekie gaan afknip en hang ek net met 1 hoek. En dan trek ek maar daai visse bo die anker. Nou vir Christian gevra hoe laat is dit? Sê vir my is nou 20:01. Kyk, hierdie vis het nog nooit opgehou byt nie, so ek gaan nou 'n bietjie een lang stok uithaal en kyk as ek nie een van daai groot valdam karpe gevang kan kry met 'n floutie en saam met 3 maggots en hom net baie dieper gooi op my lang stokkie nie.
Maar definitief hierdie plan wat ons vandag vir julle gewys het om hierdie maddies en hierdie karpe by mekaar te maak, is definitief die regte manier om dit te doen en jy sal regtig baie baie van hierdie visse gevang kry. OK, jy kan maar laat hier sit. Hier is 'n 450 julle. Julle wys met die nuwe reels wat ons hengel in Safhof mag ons twee geelvisse hou van 450. Ek het vanoggend een gevang en ek het nou nog 'n pragtige een gevang. Wat regtig baie groot is vir val dan. Hierdie pragtige kleure op hierdie kleinbek geelvis wys. Dis 'n stunning, stunning vis. So daar was nou regtig nog nie 'n spesie wat ons vandag nie gevang het op by maggots nie. Maar ek gaan nou mee in my net sit nie. Gaan hom laat swem vir 'n volgende man om te vang, maar baie baie mooi vis. Gaan 'n bietjie my langer stok uithaal of ek het hom uithaal. Gaan dit gou een riet vletjie bietjie dieper gooi en kyk as ek nie van daai groot karp hier by buurman gevang kry nie. Dis definitief nie iets wat ek sal probeer doen nie. Terwyl ek so praat, hoe loop hierdie ander stokkie van my weer. Ja. Hoe weer na 'n mooi karpie. Weet julle, dis regtig een ding van kompeterende hengel. As jy regtig jou kop neersit en jy konsentreer wat jy doen, kan jy 'n berg vis vang. Kom ons los hier daai kort stokkie uit laat ons hierdie diepe inkry, want anders gaan 'n mens nooit by hierdie lang stok uitkom. So wat ek nou gaan doen is met die maggots, omdat ek hom bietjie verder gaan gooi, gaan ek een van die bokant af inryg, soos wat jy 'n wurmpie sou geryg het. Laat hy op my hoekse steeltjie gaan sit, dan weet ek hy gaan nie afkom nie. Nog steeds twee haakse wat ek hulle hier naby haak. En dan een val dan, is ek baie lief. Of vir 'n 1000 piesang fluit of hy killer instinct Stateford fluit vir my. Maar gaan hierdie ouetjie net aansit omdat ek hom dieper gaan gooi vir daai extra buoyancy daar binne. En dan weet ek sommer hy gaan die maggots mooi in plek hou. Bo gaan ek net een floutie aansit. En soos wat ek vir hulle altyd wys, steeltjie eerste terug. Het hom lekker vas daar. Moet die kas oopmaak. Dit moet ek baie lief is voor in Valdam. Dragonfire. Dis 'n lekker sterk bandspice naaltjie olie. Moet jy 'n lekker vetstreep opsit, so dit smeer. En saam met hom, vir al in hier veiler water, Shoza Loza, wat 'n TCP garlic is. Soos julle al weet, ek is regtig nie skaam vir dips nie. Of hom lekker vet aan sit. En dan gaan hy damp toe.
Ek het hier so op die einde, dan kyk, weet jy wat, dat ek so een koppie gooi met Maximus, net om te kyk as die babers wil byt, die wind waai nie eers nie. Die eerste een het gebyt, ongelukkig het ons hom gemis, tweede een het seker nie eers 10 minute gelê nie. Toe gaan, is nou nie een van hierdie groot val dan babers nie, maar hulle is definitief besig om te byt. Want ek sê altyd, kyk, as hulle buite sit windstil is, kan jy hulle definitief teiken as die wind waai. So is definitief een optie ook, altyd in een competitie, laatmiddag as jy radig sien, jy is in die moeilikheid, kan jy altyd gauw een stok vat en om vir 15 minute toets. Jy kan jou dalk net uit die average positie uitskuif in een baie goeie positie in, om hierdie kans te vat. Daar kom ons by die einde. Barend, baie, baie dankie. Ek wil vir jou sê, ons het daar sakke vol vis gevang. Christian, het is rarig awesome hoe maggots werk. En weet julle, dis die lekker deel van kompeterende hengel, maar boom behalwe vir kompeterende hengel, denk ek die maggots gaan vir die mense wat sosiale hengel net so baie beteken. Jy kan het in die riviere en in die damme gebruik en allemaal rarig in jou gesin gaan baie vis vang. Maar ek denk rarig is een aas wat die kompeterende mark met die storm gaan vat. En ek sien uit vir elke een van julle waar hy real maggots in die handen gaan kry en die foto's vir ons stuur, die succes wat julle daarmee gaan hee. Christian, wat vir my rarig uitgestaan het uit die legacy brand vandag het, is definitief Game Time, Delta Force en Equalizer. Absoluut, absoluut. Dit was goeie lokmiddels en dit gewerk. En ek denk daar is nie een specie wat ons vandag nie gevang het nie. Verseker. Dit al ons ander visse laat gaan, Christian. Baie, baie dankie van Legends kant af. Gaan hierdie oukies terug sit vir julle om een volgende keer te vang. En julle weer.